Hallo maatjies, welkom terug by Bef se Bybelstories. Vandag luister ons oor hoe Josef tronk toe gaan. Josef is 'n jong man wat getrou in Potifar se huis werk. Maar Josef se lewe begin weer verander. Iets hartseer het gebeur wat nie Josef se skuld was nie. Josef het altyd probeer om te doen wat reg is, maar party mense het nie die waarheid oor hom vertel nie. Daarom is Josef na 'n tronk in Egipte gestuur. Maar selfs daar was Josef nie alleen nie. Die Bybel vertel vir ons iets baie belangrik. God was steeds by Josef. Josef het rustig en getrou gebly. Hy het op God vertrou, al het alles onregverdig gevoel. Hy was steeds vriendelik en behulpsaam teenoor ander. God het Josef seën gegee. Die mense in beheer van die tronk het raak gesien hoe mooi Josef optree. Hulle het gesien dat hy betroubaar is. Binnekort het Josef weer verantwoordelikheid gekry. Hy het gehelp om na die ander gevangenes om te sien. Alles wat Josef gedoen het, het goed gegaan, want die Here was by hom. Selfs in 'n plek wat Josef nie gekies het nie, het God vir hom gesorg. God het oor hom gewaak en God het hom gehelp. Hierdie storie leer ons iets baie vertroostend. Soms gebeur onregverdige dinge. Soms verstaan mense ons verkeerd, maar God is ook al waar ons is. God is altyd by ons. God het ons lief, hy lei ons en hy sal ons nooit verlaat nie. Amen. Dankie dat julle saam gekyk het. Onthou, like en subscribe. Sien julle weer.